Ek wil graag vanmôre begin. Ek gaan my boodskap in twee dele deel. Maar ek wil graag iets hanteer voordat ek na die boodskap toe gaan. En dit is 'n vraag wat vir my ek wil amper sê aanklaand gevra is Dinsdag middag toe ons so 'n bietjie om die woord van die Here gesit het en gesê het. Die vraag aan my was wat gaan God met Rebekka en Jakob maak, wat vir Esau mislei het en vir Isak gelieg het. So wat gaan God met hulle maak? Want wat gaan met hulle gebeur? En dis nogal, hoe gaan God hulle hanteer? Die vraag was eintlik, hoe gaan God hulle twee hanteer? En dis nogal, as 'n mens, dit kan nogal 'n knelvraag wees, as jy nie weet waaroor dit gaan nie. Dit kan nogal het leg. So ek wil hom gou net so, nee, ek wil net so 2 minute vat en net bietjie vinnig na dit kyk. En as 'n mens nou kyk na die stelling wat Paulus maak daar in Romeine, dan sê hy, God sê hy het Jakob lief gehad en het Esau gehaat. En dit is 'n geweldige stelling wat hy gemaak het. Nou as ons wat ons weet dat God kan nie sondig nie, God ken nie sonde nie, God is nie sonde nie, hy weet niks van sonde af nie, hy is edel, hy bedink nie sonde nie, God is net liefde, soos wat ons die woord verstaan, God is net liefde, daar is geen haat, en daar is geen haat by God nie, daar is net nie haat by God nie, en hierdie uitdrukking wat Paulus gebruik, is om 'n teenstelling te probeer bewys, dat die belofte wat God aan Jakob gemaak het, is sterker as die belofte wat hy aan Esau gemaak het. En hierdie belofte word so sterk uitgedruk, dat het kan staan teenoor haat en liefde, maar God haat nooit niemand nie. Dit is net om sy belofte wat hy gemaak het, sterk uitdrukking te gee. Kan dit staan asof dit haat teenoor liefde is, maar God haat niemand nie. En God het voorkeur aan Jakob gegee, weens die vervulling van 'n belofte wat hy gemaak het aan Jakob se pa, Abraham. En hierdie belofte is weer vernuwe aan Isak. Want God het gesê, In Isak sal jou nageslag genoem word. En Jakob het twee seuns gehad. Isak het twee seuns gehad, Jakob en Esau. En Rebekka, toe sy swanger is met Jakob en Esau, verskyn 'n engel aan die Here aan haar en sê vir haar, daar is twee nasies in jou maag. Twee nasies, al twee sal groot nasies wees. Maar die jongste sal 'n groter nasie as die ouer een wees. En die jongste sal die ouwe dien. En dit is waar die voorkeur vandaan kom. Dit gaan oor die belofte wat God gemaak het. Sy voorkeur was sterker teenoor Jakob, omdat die nageslag uit Jakob voort sal sit. Daarom was sy belofte sterker aan Jakob. So dit staan teenoor, dit staan amper teenoor haat, teenoor liefde, maar het is nie liefde nie, want as hy Esau gehaat het, so daar in Esau geen nageslag gewees het. Alright, so daar sal geen nageslag gewees nie, en dit is hierdie ding wat Paulus probeer gebruik om uit te druk. Rebekka, wat geweet het, wat die belofte van God aan haar was, jy kan dit in Genesis 25 en Genesis 27 lees. Rebekka wat geweet het wat die belofte was wat die engel vir haar gegee het, het geweet dat die jongste dra die voorkeur van die nageslag. Alright, so die jongste dra die voorkeur van die nageslag en dat die oudste die jongste moet dien. En as 'n mens na die geskiedenis kyk en die opgroei van die Jood, die oudste het altyd die seën ontvang, want hy was die eersgeborene, hy het die eersgeboorte reg gehad, hy het die volheid van die familie het hy geërf en alles was syne gewees, en die jongste seun moes dan net lewe van die oorskiet, as ek het so kan sê. Maar Rebekka het geweet wat die belofte was wat God haar gegee het. En toe Isak op die ouderdom kom,
dat ek wil amper sê nie meer kon onderskeid nie. En as Isaac vir Esau die seun uitgespreek het, dan was die belofte van God aan Rebekka tot niet, en die belofte wat hy gemaakt het, tot niet. Want ons moet onthou, dit was in daardie tyd in Genesis, was hy die mondstuk van God. Daar was nie priesters nie. Hy was die mondstuk van God. En as hy as die mondstuk van God, die voorkeur van God aan die persoon, verkeerde persoon uitspreek, dan is die belofte wat God gemaakt het geneutraliseer. En Rebekka het het geweet. En daarom moes Rebekka, omdat sy een skrander vrou was, ingegryp. Het sy ingegryp om die belofte van God in vervulling te laat gaan. So sy het nie hom mislei nie, sy het net gestaan op die belofte wat God haar gegee het, dat die oudste sal die jongste dien. En Jakob, wat die boodskap draer van God was, as hy die verkeerde besluit moes oorgedra het, dan was die belofte van God geneutraliseer. En kon die voortplanting, waar hy die saad wat God aan Abraham gemaakt het, nooit plaasvind nie, en Christus sou nie gebore kon word. Alright? So dit het baie dieper as om net mislei te word. Nou maak Paulus een baie, baie stelling en een goeie stelling. Het sy sonde gedoen? Het Rebekka sonde gedoen? En het Jakob sonde gedoen? Nee! Hoe, waarop baseer ek dit? Kom ons blaai gaan na Romeine toe. Waarop baseer ek dit? Handelinge Romeine. Ek wil hy moet baie duidelik verstaan dat Abraham, Isaac en Jakob was baie lang voordat daar een wet gegee was. Die belofte wat God aan Abraham gemaakt het was 430 jaar voordat Moses die wet deur 'n engel op die berg ontvang het. Interessant, ne? Nou sê hy in Romeine 9, kom ek blaai net gou sien toe, Romeine 9 vers 11. Toe die kinders nog nie gebore was nie en geen goed of kwaad gedoen het nie, dat die voorneme van God volgens verkiesing kon bly staan, nie uit werke nie, maar uit hom wat roep. Alright, uit hom wat roep. Blaai gou terug na Romeine 4 toe. Romeine 4 vers 15. Hy sê die wet werk toren. Hy sê maar waar geen wet is nie, daar kan geen oortreding wees nie. Het Rebekka geoortree? Nee. Want daar was nie 'n wet wat hom kon maak oortree nie. So sy het net gestaan onder die belofte wat God haar gegee het, en sy het seker gemaak dat Isaac nie 'n fout maak nie, dat die belofte na die regte persoon toe gaan. Sy het hom nie belieg nie, daar was nie 'n wet wat sê sy belieg nie. Daar was nie 'n wet wat sê sy ondermyn nie. Daar was nie 'n wet nie, so sy kon nie 'n oortreding begaan nie. Waar daar geen wet is nie, daar kan geen oortreding wees nie. So, wat gaan God moet hulle doen? Hy gaan sê, Rebekka, baie dankie dat jy my woord in vervulling laat gaan. So, dis nou al die tweede keer in my leven wat ek met die vraag geconfronteer word, en dan gaan jy ook een of ander tyd met dit geconfronteer word. Maar die antwoord is, die mense het opgegroei of gelewe voordat daar 'n wet was. En die enigste wet wat gegeld is, is die mondstuk van God wat gepraat het. Alright, so daar was nie 'n wet nie. Rebekka het net opgetree op grond van die woord wat sy van God ontvang het. Prys die Here, man. Amen. Halleluja. Okay, so kom ons gaan vanmôre. Ek wil graag my boodskap beginne in die boek van Petrus. En ek gaan met by 1 Petrus begin, maar ek dink daar gaan so 3 of 4 boodskappe uit dit uitkom.
En ek wil amper sê, die openbaring wat Petrus aan die verstrooides wil gee, as ek my boodskap, die openbaring van Petrus, wat aan die verstrooides gegee, of wat hy wil deurgee aan die verstrooides. En ons moet onthou dat hier die verstrooides, kom ons lees dit net gauw, voor ek nou, hy sê in hoofstuk 1 vers 1, Petrus, apostel van Jesus Christus, aan die vreemdelinge van die verstrooiing in Pontus, Galasie, Kappadosie, Asie, Bithynie, uitverkore volgens die voorkennis van God die Vader, in die heiligmaking van die Gees, tot gehoorsaamheid en besprinkeling met die bloed van Jesus Christus, mag genade en vrede vir julle vermenigvuldig word. Een geweldige groot mondvol. Maar Petrus begin hierdie stelling vir hierdie Jode, wat as gevolg van die verdrukking wat ontstaan het in Jerusalem oor die evangelie van Jesus Christus, wat reg oor die wereld versprei was. En hierdie mense wat versprei was in die begin van die verdrukking, het nie die volle omvang van die prys wat Jesus betaal het, besef en verstaan nie. En daarom kom Petrus en hy wil hierdie, die volle omvang van hierdie boodskap, wil hy aan hulle oordra, sodat hulle ten volle sal begryp, waaroor die prys betaal was. Dit, en hy wil hê dat hulle moet weet, dat wanneer jy by Christus uitgekom het, geld 'n ander stel reëls, as wat voorheen gegeld het. En hy gebruik hierdie ding, hy sê uitverkiesing, uitverkies, uitverkore volgens die voorkennis van God die Vader. Uitverkiesing werk op hierdie beginsel. Dit was 'n geweldige, controversiële punt in die Pinksterkerke baie jare terug, want party mense het geglo dat ek is uitverkies. God het my uitgekies, en hierdie ou word nie uitgekies nie, en dit het, ek wil amper sê, 'n toespunt beginne raak, en mense wat gesukkel het om te vorder in Christus, het aanvaar dat God hom nie gekies het nie. En dit het 'n struikelblok veroorsaak, want sodra jy in jou Christenskap sukkel, dan dink jy, God het jou nie uitgekies nie, jy is nie deel van die uitverkiesing nie. Want daar is 'n uitverkiesingsteologie, dat sê net sekere gelowe is uitverkies, die anders is nie uitgekies nie, so die anders gaan hel toe, en net sekere mense word gekies. En dit is wat Petrus wil probeer duidelik maak. Hy wil sê, hierdie uitverkiesing, ek wil jy moet verstaan, dat dit wat God vooraf besluit het, volgens die voorkennis van God, hy sê wat God in die heilig maak, uitverkore volgens die voorkennis van God die Vader. Met ander woorde, God het voordat daar enige iets kon plaasvind vir heiligheid, het God alreeds in sy alwysheid besluit, dat daar gaan 'n prys wees om mense heilig te kry. So dit gaan nie oor 'n volk nie, dit gaan nie oor 'n persoon nie, dit gaan oor die voorkennis van God, dat hy besluit het, dat hy die mensras gaan weer uitkies. Hy wat gehoorsaam gaan wees aan dit waarvoor hy die prys betaal het. Hy gaan die mensras uitkies, die mensras uitkies, het hy besluit voor die tyd, dat hy het 'n keuse gemaak voor die tyd, dat elke persoon wat die offer aanvaar, uitgekies gaan word, uit 'n sondige wêreld. Dis hoe die voorkennis van God werk. Die uitverkiesing volgens die voorkennis. Elke een wat die besluit neem, op grond van die besluit wat hy
duisende jaren teruggenomen, dat elke een wat dit aanvaar, gaan hy uitkies uit die sondige wereld. So daar is geen voorkeur aan enige taal, geen voorkeur aan enige kleer, geen voorkeur aan enige geloof nie, behalwe die geloof in dit wat God daar gestel het, om uitgekies te word. Volgens sy voorkennis, uitgekies volgens sy voorkennis, in die heiligmaking van die Gees. Alright? In die heiligmaking van die Gees. Heiligmaking sal weer beskikbaar gestel word volgens sy uitverkiesing. Sal heiligmaking weer beskikbaar gestel word onafhankelijk van die vlees. Hoor jy wat ek sê? In die heiligmaking van die Gees, die ware mens wat na sy Skepper geskapen is, sal hy heilig, hy sal weer voorkeer gee aan daar die persoon wat die offer aanvaar, onafhankelijk van sy vlees. Die vlees sal nooit weer een invloed hê wat God vooraf besluit het wanneer hy mense uitkies nie. Maak dit sin soos, hy gaan vir jou dieselfde Gees gee, waaroor ons gepraat het, dieselfde Gees van God, wat Christus uit die dood het opgewek het, is die Gees wat met my Gees gaan getuig, en God wat ek in my Gees dien, in die evangelie van sy Seun, is my getuie. So dit gaan uitverkiesing volgens die heiligmaking van die Gees, die skepping wat na sy beeld en na sy gelykenis gemaakt is, wat geherskep gaan word, een nieuwe skepping in Christus, heilig in die Gees, onafhankelijk van die invloed van die vlees, aan hierdie besluit wat God gemaakt het. Alright? So, wedergeboorte, wanneer jy weer gebore is, na die beeld van jou Skepper, weer gebore is, na die beeld van jou Skepper, na die Gees van heiligheid, sal daar nooit weer een invloed kan wees, wat jou van God afvallig kan maak nie. Daar sal nooit weer een duivel in een tuin wees, wat jou kan afvallig maak nie. Dit is Godse besluit, voordat Christus die prijs betaal het, die dag toe die sondeval plaasvind, in sy voorkennis het hy een besluit geneem, dat hy sal die mens heilig maak, op een ander manier, wat hy nie weer in sy vlees afvallig kan word nie. Heere man, halleluja. En dit is gaan, en elke een het die voorreg, om hier die keuse te kan maak, om heiligheid deelachtig te word. Elke een het die keuse om gehoorsaam te word aan hierdie offer van reinheid wat plaasgevind het. Ek soek my baard. In die offer van reinheid wat plaasgevind het, toe Christus sy bloed in die allerheiligste gaan aanbied het, en hy versoening bewerkstellig het, soos wat Moses die sy bloed besprinkel het om reiniging van sondes op die aarde te bewerkstellig, het hy dit in die geestesrealm gaan aanbied en reiniging bewerkstellig vir die skepping wat na hom geherskep is, om vir altyd reiniging te bewerkstellig, wat nooit weer van hom afvallig kan word nie, onafhankelijk of daar een duivel is of nie. Hoor jy wat ek sê? Hy sê, kom ons blaai gauw na Johannes toe. Miskien gaan dit het al een bykie, Johannes 1. Ek wil nou net, maar hou jou plek in Petrus, want ek gaan een bykie terugkom daarna. Johannes 1. Vers 11. Vers 10 sê, hy was in die wereld, en die wereld het deur hom ontstaan, en die wereld het hom nie geken nie. Hoor jy wat hy sê, die wereld het hom nie geken nie. En hy het na sy eiendom gekom, en sy eie mense het hom nie aangeneem nie. Maar allemaal, vers 12, wat hom aangeneem het, het hy mag gegee om kinders van God te word, aan hulle wat in sy naam
glo. Met andere woorden, elke persoon in hierdie lewe wat die keuse gemaakt het, is volgens God uitverkies om nooit weer beïnvloed te worden door sonde wat voorheen die val veroorzaakt het nie. Dis mos 'n uitverkiesing. Dit is mos 'n geweldige uitverkiesing wat my vrymoedigheid kan gee om na God toe te gaan. En hierdie stelling of hierdie genade is wat Petrus wil besig is om oor te dra aan hierdie mense wat versprei is voordat die impak van die evangelie sy klimaks kon bereik. En dit is wat Petrus wil oordra. Hy sê ek wil julle moet ten volle besef wat hierdie impak was. Wat het werkelijk plaasgevind? Wat het met jou gebeur die oomblik toe jy ja gesê het vir Jesus? God het die keuse vooraf gemaak. En as God die keuse vooraf gemaak het, en hy besluit het dat niemand weer een invloed, of niks weer een invloed kan hê nie, is dit een saligheid wat vir altyd stand sal hou. Prys die Heer, halleluja. Misschien moet ek jou gauw daar naar Romeine 6 toe weer terugvat. Askies. Handelinge Romeine. Kom ek vat jou gauw naar Romeine 6 toe. Dit gaan dalk vir jou een goeie grondslag hê. Romeine 6 vers 9 sê, omdat ons weet dat Christus, nadat hy opgewek is uit die dood, nie meer sterf nie. En hier is een groot, ek wil amper sê, een groot geheime sleutel vir die hele boek van Petrus. Hy is uit die dode opgewek, en hy nie meer sterf nie, die dood heers oor hom nie meer nie. Sien jy dit dan, die dood heers oor hom nie meer nie, hy is opgewek uit die dood uit. Right, gaan terug na Petrus toe. Hy sê vers 3, as ek nie gesê het, hou jou vinger daar nie. Jy moet een paar vingers hê as jy in die kerk is. Mag dat? En so paar vingers hê, hulle moet soos boekmerke kan werk, wat jy moet. Nou sê in vers 3, geseend is die God en Vader van onze Here Jesus Christus, wat na sy grote barmhartigheid ons die wedergeboorte geskenk het, tot een levende hoop, deur die opstanding van Jesus Christus uit die dode. Waarop is dit gebaseer? Op een Christus wat opgestaan het, wat lewe, wat nooit weer dood kan gaan nie, wat nooit weer beïnvloed kan word nie, dit is waarop ons hoop gebaseer is. Alright, ons hoop is op dit, wat nooit weer kan sterf nie. Wat nooit weer kan sterf nie. Wat nooit weer kan sterf nie, nou sê hy so dat ons een onverganklike en onbesmette en onverwelklike erfenis kan verkry wat in die hemele bewaar is. Halleluja. Vir wie? Vir ons. Vir wie? Vir ons. Wat is vir ons bewaar? Wat is vir ons bewaar? Een onverganklike, onbesmette, onverwelklike erfenis. Luister nou net mooi. Is iets, die erfenis wat vir ons, die erfenis waarvan ek een erfporsie, waarvan ek deel geword het om te erf, kan nooit meer sterf nie. Hoor jy wat ek sê? Kan nooit meer sterf nie. Niks kan hierdie prys, dis onbesmet. Sien jy dit daar? Sien jy dit daar? Niks kan hierdie prys ooit weer besoedel nie. Dis onbesmet, dis onbesmetbaar, niks kan ooit weer interfeer met Godse plan nie. Is dit een goeie Afrikaanse woord? Nee man. Niks kan ooit weer die spanner in die hoeks gooi nie. Dis onbesmet, dis onverganklik. Hierdie erfenis wat ek ontvang het, is soos Christus wat die dood oorwin het, wat nooit weer tot niet kan gaan nie. Dis onverganklik, onbesmet,
Niks kan nooit weer tussen mij en God komen, nie, vooral niet mijn eigen vlees. Nie. Right? Onvergankelijke, onbesmette en een onverwelkelijke erfenis. Dit is niet aan tijd gekoppeld. Dit is niet aan voorwaardes gekoppeld. Dit het geen seizoen. Als je nou bykie van Petrus weet, waar die blom val af en die blaren verwelk, dit het aan geen seizoen gekoppel nie. Dit kan nooit fade away nie. Dit bly altijd levendig, dit bly altijd van kracht, dit kan nooit beïnvloed word door wat ook al wat hier die skepping kan aanbied om Godse voorkennis, dat niks kan dit meer beïnvloed nie. Dit is onvergankelijk, dit is onbesmet, dit is onverwelklik. Dit kan nooit weer uitgedoof word nie. As jy die besluit geneem het, is het onuitdoofbaar. Dit is onbesmetbaar, dit is onbesoedelbaar. Dit is jy en daar die besluit. Nou wil ik jou graag, as kies, kan ik jou terugvat naar Romeine 6 toe? Kan ik jou terugvat? Halleluja, Romeine Korintiërs. Tannie Katrien, toe ons nou dinsdag aan, toe vraag hulle vir my een dom vraag. Hoe sien ek wet teenoor genade? Prys die Here. En weet jy, ek het soveel vingers gewys en oor gesien knip en, maar prys die Here, ek gaan het hierdie dinsdag baie vannacht uitsorteer. Halleluja! Prys die Here. Ek wil hierna, ons het gelees in 6 vers 9, omdat ons weet dat Christus, nadat hy opgewek is uit die dode, nie meer sterf nie, die dood heers oor hom nie meer nie. Kan ons soos een Jood van onder haar boon toe lees? Kom ons lees vers 8. As ons dan saam met Christus gesterf het, glo ons dat ons ook saam met hom sal lewe. U vang dit nie. Kom ons lees nog een versie op, 7. Ek vang dit nie, vers 9 gesê. Omdat ons weet dat Christus, nadat hy opgewek is uit die dood nie meer sterf nie, die dood heers oor hom nie meer nie. Amen. As ons dan saam met Christus gesterf het, as ons dan saam met Christus gesterf het, glo ons dat ons ook saam met hom sal lewe. Met ander woord, kom ons lees, want hy wat gesterf het, is geregverdig van die sonde. So hierdie onverwelklike, onbesmette, onbederflike ding is vir altyd, omdat ek in Christus gesterf sterf het toe ek hier die besluit geneem het, het my erfporsie vir my geword, onvergankelijk, onbesmet, onverwelklik. En Petrus wil hier die openbaring aan hier die mense deurgee. Hy wil hê die mense moet verstaan, wanneer dit oor genade kom, het God die besluit geneem. En as het bij genade kom en God een besluit geneem het, dat hy nooit weer sal toelaat dat daar iets tussen jou en God kom nie, het God daar die besluit geneem. En Petrus wil hy, ek moet net hy, jy moet die diepte verstaan van hier die besluit wat God geneem het. So hier die erfporsie wat een ek ontvang het, is gebaseer op een besluit wat God vooraf geneem het. God het een demonstratie gelever, hy het Christus uit die dood het opgewek, en jy en ek het hier die hoop wat vir altyd lewe in die geestesrealm, wat nooit beïnvloed kan word nie, het hy vir jou en ek in die geesteswereld volmaak gered, soos wat Christus Jesus volmaak is in sy hele wese, en God kyk na jou as een volmaakte erfgenaam van jou erfporsie. Sy eina of sy iets. Nou hier die erfporsie, soos ek gesê, dis onverganklik, dis onbesmet, dis onverwelklik. En al wat Petrus vir hierdie ouens sê, man, as jy die keuse gemaak het, dit maak nie saak wat jou nou te beurt val, terwyl jy in
verdrukking sit nie. Julle is vreemdelinge en bywoners, en die mense het gesê, het jy gesien, ons moet nie lang op die aarde wees, en ons vreemdelinge en bywoners. Nee, hierdie ons is vreemdelinge en bywoners in die plek waartoe hulle verdryf is. En Petrus sê, as jy weet waaroor dit gaan, gaan God jou een geleentheid gee om terug te kom. Hou net een bykie vas, want as jy die volle openbaring kry van hierdie prys, gaan God vir jou een geleentheid gee, om staande te bly terug te kom Jerusalem. En mense, wil ek amper sê, het met laat ek net goed daar by Petrus kom, met hierdie openbaar, bly terug na Petrus, met hierdie openbaar, het hulle, is daar gepredik, dat wanneer Christus weer geopenbaar gaan word, wanneer Christus weer op die wolke gaan verskyn, dit is nie hierdie openbaring nie. Dit is een ander openbaring, en Petrus wil ek, jy moet besef, wat hierdie openbaring behels. Ek wil vir jou help, om te verstaan waar oor dit gaan. Luister, heiligmaking het in die geestesrealm, in jou geestwese plaasgevind. Heiligmaking het in jou geestwese plaasgevind, en niks kan ooit weer hierdie geestwereld beïnvloed deur die fysiese nie. Die fysiese kan nooit weer die geesteswereld beïnvloed nie. Dis 'n perfekte, voltooide ingryping van God. Dis 'n perfekte ingryping van God in die geestesrealm, sodat jy geherskep kan word. En Petrus sê, ek wil hê jy moet geloof moet gebaseer wees op dit wat plaasgevind het. En ek wil jou die openbaring gee, dat jy gereed kan wees en mooi verstaan dat dit 'n voltooide, afgehandelde, voltooide werk is, wanneer dit kom by saligheid. Staan, is complete. Nou, ek wil jou vat vanmôre na die Griekse woord van openbaring. Die Griekse woord van openbaring beteken apokalipsis. A-P-O-K-A-L-I-P-S-I-S. Apokalipsis. Wat een samenstelling is van twee woorde. Een samenstelling van twee woorde. Apo, wat beteken weggevat, afgehaal, oopgemaak, bekendmaak wat voorheen een geheim was. Bekendmaak wat voorheen een geheim was, om bekend te maak wat God in gedagte gehad het. Dis die woord apo. Kalipsis beteken verskyning, dit kan koms beteken, maar dit kan manifestasie beteken. Dit kan ook verligting, wanneer jy sigbaar geword het, wanneer ek wil nie nou die woord gebruik nie, maar verligte oog van jou verstand gekry, sigbaar geword het. Is ek te vinnig, Tannie Katrien? So, hy sê, dit wat voorheen geheim was, wil ek die deksel oopmaak. Ek wil hê jy moet insien, dit wat voorheen geheim gehou was, volgens Godse voorkennis. Ek gaan vir jou die deksel oopmaak. Dit gaan nie oor 'n apokalipse, wanneer hy op die wit paard kom, en die einde van die wêreld aanteken nie, en die agtergeblewenes is verdoem, en dit sal wees soos in die dae van Noag, net 'n sekere paar word gevat, en die anders word agtergelaat. Dis mos wat hulle vir ons uitbeeld, apokalipsis is, daar gaan 'n oorlog wees. Hy wat op die wit perd gaan kom, hy wat met die wederkoms, een scheiding gemaakt, soos wat het was in die dae van Noag, soos in die dae van Lot, gebruik ons as kerkmense om dit te probeer uitbeeld. Ek wil net vir een iets sê, dat in die dae van Noag, is die regverdig is op die aarde gelos, die ander is uitgewis.
In die dag van Lot is Lot gespaard, die ander is doodgemaak. Hulle het die weg uitgevat. Wanneer twee op die land is, sal die een aanvaar word, die ander een gaan bly. Wat er een bly? Die een wat... So ons moet die dag, en ek wil nie nou daar aangaan nie, maar ek wil vir u sê dat die woord wat Petrus hier gebruik, gaan nie oor die eindtijd van die wereld nie. Dit gaan oor dit wat God wil hê Petrus aan hulle bekend moet maak. Wanneer Christus, toe Christus verskyn het en die prijs betaal het, wil hy vir ons die openbaring gee, hy wil die deksel afhaal wat voorheen onbekend was. Zodat je inzicht kan krijgen, verlichte oor van die verstand, kan verstaan wat die volle prijs behels, waaroor dit werkelijk gegaan het. Dat het gaan oor hier die onbesmette, onverwelkelijke, onvergankelijke erfporsie, waarvan jy deel geword het, en niemand ooit weer invloed in het kan hê nie. En dit is wat Petrus wil hê, jy moet het verstaan. Hy sê, wat in die kracht van God bewaar word, vers 5, door die geloof tot die saligheid, wat gereed is om geopenbaar te word. Nou, saligheid word nie in die toekomst geopenbaar nie, saligheid het plaasgevind die oomblik toe Christus die prijs betaal het, en jy dit aanvaar het. So die openbaring kan nie gaan oor iets wat in die toekomst gaan plaasvind nie, dit gaan oor, ek wil hê, jy moet diepte inzicht hê, wat plaasgevind het die oomblik toe jy Jesus aanvaar het. Dit gaan oor saligheid, die heiligmaking van my gees, en dit het plaasgevind toe God die besluit geneem het, en Jesus die prijs betaal het, het dit plaasgevind. Ek wil hê, jy moet die openbaring kry, van wat het plaasgevind. Ek gaan vir jou die deksel afhaal. Nog so paar minute. Daarin verheug jylle jylle, al word jylle nou as dit nodig is, een kort tydjie bedroef onder allerlei beproevinge, sodat die beproeftyd van jylle geloof, op wat is dit gebaseer? Op wat is my saligheid gebaseer? Op geloof in dit wat God voorheen besluit het en Christus die prijs betaal het. My saligheid is daarop gebaseer. Right, dier die geloof wat baie kostbaarder is as goud wat vergaan, maar dier vuur gelouter word, bevind mag word tot lof en eer en heerlijkheid by die openbaring van Jesus Christus. Met ander woorde, as ek Christus in sy volle prijs wat hy betaal het vir jou gaan openbaar, sal jou leven tot lof en eer en prijs en heerlijkheid van God wees. Dit gaan nie oor 'n toekomsding nie, dit gaan oor iets wat alreeds plaasgevind het, en jylle wat in verspreiding is, is versprei voordat ons as apostels vir jylle die omvang kon uitlig van wat die prijs behels. Sodat jy tot lof en eer bevind mag word, by die openbaring en heerlijkheid by die openbaring van Jesus Christus. Wanneer ek Jesus Christus se prijs vir jou oopgemaak het, sal jy werklik verstaan waaroor dit gaan, dit sal vir jou oopgaan, en jou leven sal tot verheerliking van God wees, soos wat Christus verheerlik was, toe God hom uit die dood het opgewek het. Kan jy sien, dis ook om die Here die stelling maak, hy sê, in the volume of the book, in die volume van die boek, in die volume van die boek is dit aangaande my geskryf. Ek kan nie 'n woordjie openbaring vat, en dit met die perd, of die wit perd van openbaring koppel, as ek nie weet waaroor die context van die boek gaan nie. Ek kan nie 'n ding vat en om verkrag en om in 'n sekere richting indruk nie, want ek stroop om van die krag van God. Die Engelsman sê, we rape it from its expectation. En God het een verwachting aangaande die geopenbaarde woord, sodat jy ten volle kan begryp waartoe God jou 'n erfporsie gegee het en waartoe hy jou bemagtig het, sodat jy kan weet om vir God produktief op aarde te wees. En nie te wag vir 'n pie in the sky nie. Want het gaan oor die saligheid wat alreeds plaasgevind het. Het jy hierdie dag gelees saam met my? Die saligheid wat alreeds plaasgevind het. En hierdie saligheid het jy ontvang toe jy ja gesê het, en ek wil hê, jy moet net die openbaring kry, toe Christus
verskyn het, waaroor dit gaan. Alright, moet ek het weer daar vir julle lees? Sodat die beproefdheid van julle geloof, wat baie kostbaarder is as goud wat vergaan, as jy nou Petrus ken, gaan ons later bykom, julle is losgekoop nie deur verganklike dinge so silwer en goud, uit julle ydele lewenswandel nie, alright? Sodat jy die beproefdheid van julle geloof, wat ek vir jou probeer sê is, dat as jy Petrus 1, 2, 3 en 4 lees, moet jy Petrus 1, 2, 3 en 4 en 5 en 6, saam met die ander, die rest van Petrus lees, om die inleiding, wat God vooraf besluit het, bepaal het, dat jy onbesmette, onverwelklike erfenis ontvang het, en as jy nie in die context lees nie, gaan jy na sekere dinge en die woord van God uit verband te druk en God beroof van die kracht waarin hy jou erfporsie beleid, as ek dit so kan stel. En ons beroof Godse woord van die kracht waarin hy dit beleid, sodat die beproefdheid van julle geloof, wat baie kostbaarder is as goud wat vergaan, maar deur vuur gelouter word. Goud word deur vuur gelouter. Geloof word onder beproeving gelouter. Dis die vergelyking wat hy probeer vir jou skep. Bevind mag word tot lof en eer en heerlikheid by die openbaring van Jesus Christus. Dit maak nie saak wat Petrus vir hulle hier probeer sê. Dit maak nie saak asof julle in verdrukking in versprei is as gevolg van jou geloof nie. Jou geloof in dit waarvoor Jesus die prijs betaal, gaan maak dat jy beter as goud uitkom. Goud word deur vuur gelouter, geloof word beproef. En jy is onder baie, het jy die woord beproevinge daar gelees? Jy is onder baie beproevinge as gevolg van die besluit wat jy vir Jesus geneem het. En daar die beproevinge sal maak dat jy beter as goud uitkom. Halleluja man! Ek is op, so dat die beproefdheid van jou geloof, laat ek terug gaan na vers 7 toe, ek sta nou in windeslik. So dat die beproefdheid van jou geloof, wat baie kostbaarder is as goud wat vergaan, maar deur vuur gelouter word, bevind mag word tot lof en eer en heerlikheid by die openbaring van Jesus Christus. Wanneer ek Christus se deksel vir jou afhaal, en jy kan insien in dit wat voorheen verborgen was. Maak Paulus nie een stelling, hy sê, die verborgenheid wat God aan ons apostels in die laaste tyd gegee het nie. Dis dit wat Petrus net een bykie verder uitbrei. Vir wie jylle, al het jylle om nie gesien nie, toch lief het, en wie jylle, al sien jylle om nou nie, toch glo, en jylle verblij met die onuitsprekelike en heerlike blydskap, en luister na wat hy sê, en die einddoel van jylle geloof, die saligheid van julle siele verkry. Lees jy daar, die einddoel van julle geloof, die saligheid van julle siele verkry. Met ander woorde, as ek vir jou die openbaring gee, sal jy weet wat die einddoel van jou saligheid is, wanneer ek Christus Jesus se prys vir jou oopgemaak het. Gaan ek dit in die toekomst kry, sê dat die hy dan reeds besluit dat my saligheid is onbesmet, onverwelklik, dit kan met niks beïnvloed word nie, maar as jy dit verstaan en die saligheid van jou siel besef, dit is wat jou prys gaan wees. Prys die Here, en die einddoel van julle geloof, die saligheid van julle siele verkry, nou luister wat sê, aangaande hierdie saligheid, aangaande hierdie saligheid, het die profete wat geprofeteer het oor die genade wat vir julle bestem is, ondersoek en nagevors. Hou net so'n bietjie daar vas, ek wil net, en hulle het nagespeur op wat er of hoedanige tyd die gees van Christus wat in hulle was, gewys het toe hy vooruit getuig het van die lyde wat oor Christus sou kom, en die heerlikheid daarna,
En aan hulle is geopenbaar dat hulle nie vir hulle self nie, maar vir ons die dinge bedien het, wat julle nou aangekondig is, deur die wat die evangelie aan julle verkondig het, in die Heilige Gees wat van die hemel gestuur is, dinge waarin die engele begeerig is om in te sien. Sit jou boek neer, kyk vir my. Toe Moses die wet ontvang het, het hy dit van een engel ontvang. Toe Abraham, Isaac en Jacob, wie ook al hulle beloftes ontvang het, het hulle dit van een engel ontvang. Maar hier die saligheid was vir die engele verborgen gehou. Halleluja! Hier die saligheid was vir die engele verborgen gehou. Hulle het geweet, daar moet iets plaasvind, maar hulle het nie geweet wat nie. En God het dit aan profete geopenbaar. Zodat jij niet van een engel afhankelijk moet wees nie, maar van die levende God, wat leven tot in alle eeuwigheid, wat jouw zaligheid nooit weer kan laat beïnvloed nie. Daarom is het voor engelen weggesteek, en hulle was begeerig om te zien, Heere, wat gaan aan hierso? Hier is iets wat moet plaasvind, maar ons het geen inzicht nie. Ons was altijd die boodskapdraars, wat gaan nou aan? Petrus sê, nee, ons apostels het die boodskapdraars vir God geword. Prys die Here. En die dag as jy besef dat jou erfenis in God van so aard is, het jy Godse boodskapper geword, waarin die engele alles wou gee, om net hier die boodskap te kon uitdra, en jy is die boodskapdraar. Prys die Here, halleluja. En die Here wil hê jy moet weet, maak nie saak of 'n engel, of wie ook al vir jou evangelie verkondig in strijd met dit wat ons jou gegeet nie, laat hom een vervloeking wees. Nou raak ek opgewonde, prys die Here, want God het iets oor die mens beskik, dat die engel nie deel van kan word nie. So groot was hier die prys, en sê, as jy besef, wat dit behels waarvoor ek jou die prys betaal het, sal jy uit jou nate uitbreek. Want dit is groter as wat enige boodskapdraar van die verlede ooit kon oordra. Halleluja. Hoor jy wat ek sê vanmôre? Dit is groter as wat enige boodskapdraar ooit in die verlede kon oordra. God het dit aan sy profete bekend gemaak en die apostels moet dit sigbaar gemaak het, oopgemaak het, verklaar het, so dat hulle kan sien, die openbaring van Jesus Christus gaan oor, dit wat hy vir my bedoel het, my prys en my einddoel moet wees, omdat God daardoor verheerlik kan word, prys die Here. Dit gaan nie, dit gaan nie, oor 'n basyn wat blaas, by die openbaring van Jesus Christus nie, dit gaan oor die saligheid, en die omvang van die saligheid, wat plaasgevind het. Halleluja. O, prys die Here. En die einddoel van julle geloof, die saligheid van julle siele verkry, aangaande hierdie saligheid, het die profete geprofeteer, oor die genade wat vir julle bestem is. Prys die Here. Oor die genade wat vir julle bestem is, het hulle ondersoek en nagevors, en hulle het nagespeur op watter hoedanige tyd die gees van Christus wat in hulle was, wie die gees van Christus wat in hulle was, gewys het toe hy vooruit getuig het, wat het ons in die begin gelees, volgens die voorkennis van God, wat vooruit getuig het aan hierdie profete, volgens die voorkennis van God, deur die gees van Christus vooruit getuig het van die genade, gewys het, toe hy vooruit getuig het van die geleide van wat oor Christus sou kom, en die heerlikheid daarna. Aan wie behoort die heerlikheid? Vir ons. Vir ons, die heerlikheid, want God het om eer en heerlikheid gegee, as ek hier so'n bietjie terug kan vat, toe hy om uit die doodheid opgewek het. En Here, ek is saam met hom begrawe deur die doop in die dood, dat so net soos wat Christus uit die doodheid opgestaan het, ek ook opgestaan in 'n nuwe lewe.
Halleluja. En hulle het nagespeur op watter of hoedanige tyd die gees van Christus, kan ek hier na die tyd toe vat? Die hoedanige en tyd, toe die volheid van tyd gekom het volgens Galasiërs, het God sy seun uitgestuur, gebore uit een vrou, gebore onder die wet, om die wat onder die wet was, vry te koop van die vloek van die wet, zodat ons die aanneming tot kinders kon neem. Het jy gehoor wat ek sê? Het jy iets gelees daar oor die tyd? Hoedanige tyd die gees van Christus toe die volheid van tyd gekom het? Toe die volheid van tyd gekom het. Godse amanak is voltooi, jy moet net die heerlikheid besef en aanvaar. Here, ek sien soveel ongeloof, want ek sien hoe mense nou in rondkarring in hulle gees hier na die verlede toe. Maar dit is nie wat pastoor Gert of dokter Dominee Piet gesê het en Pope Paul gesê het en dit is nie wat hy gesê het nie. Die volheid van tyd het aangebreek toe God sy seun uitgestuur het. Toe die klimaks van God se vooraf kennis plaasgevind het die dag toe Jesus Christus aan die kruis vasgenaal is, het sy eie woorde gesê, dit is volbring. Sodat u en ek onbesmette, onverwelklike erfenis kan ontvang, wat in die hemele bewaar is vir ons. En die bewys daarvan, uit Christus uit die dood het opgewek, ons as apostels het om lewendig gesien, en vir altyd het ons een onverwelklike erfporsie in die geestesrealm. Dit kan nooit weer verwelk nie. Amen, prys die Here. Kom, ek gaan net die afsluit, ek wil graag volgende week, so dis die openbaring, wat Petrus aan hierdie verstrooilinge, is dit 'n goeie Afrikaans? Nee. To the people that's been dispersed due to tribulation. Okay. Hulle is verstrooi as gevolg van verdrukking. En Petrus wil vir hulle die volle omvang van die prys van Jesus gee. En hy wil Christus vir hulle openbaar en oopmaak. Die deksel aflig, sodat hulle insig kan hê in wat werklik plaasvind. Amen. Vader, baie dankie. Baie dankie, Here, dat die openbaring.